Goeiedag, liewe broer, suster, luisteraar. Ek wil vir u vandag 'n gedeelte bring wat heel op my hart gelê in Lukas 18 vanaf vers 35, die blinde man van Jerigo. En terwyl hy naby Jerigo kom, sit daar 'n blinde man langs die pad en bedel. En toe hy die skare hoor verbygaan, vra hy wat dit is. En hulle vertel hom, Jesus die Nasareër gaan verby. Toe roep hy en sê, Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. En die wat voorloop bestraf hom, dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder geroep, seun van Dawid, wees my barmhartig. En Jesus het gaan staan en beveel gegee, dat hy na hom gebring moes word. En toe hy naby kom, vra hy hom, en sê, wat wil jy moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom, sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik het hy gesien en hom gevolg terwyl hy God verheerlik. En toe die hele volk dit sien, het hulle aan God die lof gegee, tot sover. Liewe broer, suster, luisteraar, miskien sit ons ook vandag, of miskien sit u vandag in 'n toestand, vasgevang, miskien in iets wat u nie kan verlossing kry nie. Hierdie blinde man sit langs die pad, en hy moes al iewers gehoor het van Jesus, want toe hy hoor, dit was Jesus wat verbykom, toe roep hy uit, seun van Dawid, wees my barmhartig. En toe hulle hom stil maak, toe roep hy net harder uit, seun van Dawid, wees my barmhartig. En baie keer sit ons ook in 'n toestand, omstandighede, miskien vasgevang, in iets wat ons aan verslaaf is. En ons kry nie regtig verlossing van dit nie. En ons roep in ons hart uit, Here, help my. En dan gaan het miskien weer rukkie goed, en dan sit ons weer terug, daar waar ons was, dan weer, Here, help my, en ons kom net nie reg nie. En miskien sit jy vanaand weer in die roep, Here, help my. Maar as iets wat hier agter vir jy sê, bly stil man, dit help nie. En ek wil vir jy sê, die blinde man het ook geroep, en hulle het hom ook stil gemaak, maar hy harder bly roep. En vandag sit jy miskien, en jy wil ook roep, Here, help my. En hoeveel keer het jy geroep, Here, help my, en niks gebeur nie. Maar vandag wil ek vir jy bemoedig, moenie oproep nie. Daar is 'n liedjie wat hulle sing, hou aan met bid, tot lig deurbreek. Hou aan roep, tot die Here u verlos. Hou aan roep, tot die Here stil staan en vra, wat wil jy hê? En ek wil vandag vir u vra, moenie moedeloos raak, jy moenie moed opgee nie. Hou aan met bid, tot lig deurbreek. Daar is 'n antwoord vir u, daar is 'n oplossing vir u. Dit is net Jesus. Jesus alleen wat kan antwoord, Jesus alleen wat kan verlos uit Satans mag uit. En u moenie moedeloos raak nie. Terwyl die vyand miskien op die storie agter sê, ag man, wat gaan dit help? Jy gaan weer terugval. Wat gaan dit help? Jy gaan roep na die Here. Wil ek vir jy sê, hou aan met roep, hou aan met bid, tot die Here hoor, tot hy antwoord. Ons moenie moedeloos raak nie, want eendag sal die Here stil staan en hy gaan ons antwoord, en hy gaan ons verlos uit Satans mag uit. En ek wil u bemoedig, my broer en my suster, my vriend, moenie opgee om te roep nie. Terwyl die stemme hier agter sê, wat help dit? Dit gaan niks help nie. Wil ek vir jy sê, hou aan met roep. Die blinde man het nie moedeloos geraak toe hulle vir hom sê, hy moet stop nie, hy moet sagter nie. Hy het aangehou roep tot die Here geantwoord het. En ek wil vir jy vandag sê, hou aan met roep. Die Here gaan antwoord. Hou aan. Moenie moedeloos raak nie. Never stop thinking. Never stop believing. Keep on. Your day will come. Ek wil u bemoedig. Terwyl die vyand wil hê ons moet ophou. Ons moet nie weer die Here vra na die Here roep nie. Ons wil nie vra dat die Here ons moet verlos nie. Hy wil graag hê ons moet in hierdie toestand bly. U moet in daardie toestand bly. Wil ek vir julle sê, moenie moedeloos raak nie. Hou aan glo. Die lig sal deurbreek. Die Here gaan stop. En hy gaan vir u vra, wat wil u hê? En u kan vir hom sê, Here, dit is my probleem. Here, help my met dit. En ek kan nie waarborg, die Here sal u help, maar u moet net aanhou roep tot die Here u hoor. Hy gaan u hoor. Hy gaan stil staan vir u vra, wat wil u hê? Kom ons sluit dit ons oor. Baie dankie Here vir 'n voorreg dat ons vanaand na die woord kom geluister het. Here, dankie dat ons kom hoor toe die blinde man, Here, toe ons stil maak. Here het hy harder uitgeroep en iets gaan stil staan en vir hom gevra, wat wil jy hê? En hy het vir u gesê wat hy wil hê, en hy het gesê jou geloof het jou gered en u het sy oë oopgemaak. En Here, ek wil vandag vir u sê, terwyl daar miskien 'n broer of 'n suster of 'n vriend, Here, na hierdie boodskap kyk, Here, en hy sit ook in 'n toestand, Here, miskien het hy u nodig, Here, miskien is hy verslaaf aan 'n ding, Here, maar as hy roep, Here, en die stemme sê van, ag, wat help dit?
Here, wil ek vandag vir u vra dat u ons sal help. Here, dat hy sal aanhou roep tot u hom hoor, Here, tot u stilstaan en hom sê, wat wil jy? En Here, u hom verlos uit die omstandighede uit. Here, ek wil vir u vra dat u my broer, my suster, my medeluisteraar, Here, sal seën wat na hierdie woord luister. Here, en as hulle u nodig het, Here, laat u sal hoor wanneer hulle roep tot vergifnis, Here, van hulle sondes, Here, tot redding. Dankie dat ons weet, u bloed verlos uit Satan se swakheid. U maak nog steeds slawe vry en ons gee u al die lof en al die eer. Seën ons verder, ons vra dit in Jesus naam. Amen.